Geseënde Sabbat aan almal. Welkom weer eens by KwaZulu-Natal Vrystaat se Afrikaanse Erediens. Ek hoop u sal geseënd wees terwyl ons die woord bestudeer, maar kan julle al glo ons is al 16 dae in isolasie. 16 dae van lockdown. Ek hoop u het al hierdie tyd gebruik om 'n nadere verhouding met Jesus te bou. En vandag gaan ons 'n bietjie praat oor ons doel in Jesus. So, maar voor ons begin, kom ons bid saam. Dankie o Heer dat ons weer eens op hierdie Sabbat bymekaar kan kom. Alhoewel dit nie in persoon is nie, maar dat dit op die tegnologie is. Ons is dankbaar dat u die tegnologie daar gestel het om te gebruik tot vir u diens. Heer, wees nou met ons terwyl ons u woord gaan open, terwyl ons gaan kyk wat is ons doel, hoekom het Jesus ons verlos. Heer, raak ons harte aan. Heer, laat ons nie net hierdie boodskap hoor nie, maar laat ons dit toepas, o Heer, dat dit deel word van ons lewe. Heer, mag dit nie ek wees wat gesien sal word nie, maar mag dit u wees en u woord wat sal seëvier, is my gebed in Jesus naam. Amen. Nou het jy al ooit gewonder, wat is jou doel in Christus? Het jy al ooit gewonder, wat is jou doel in Christus? Nou my titel vir vandag is Versoen tot die bediening. Versoen tot die bediening. Nou ons almal het al 'n vraag gehad. Het jy al so 'n vraag gehad? Het jy ooit gewonder, wat is jou doel? Miskien is jy 'n mechanic. Miskien weet jy hoe om karre reg te maak. Dink jy dit is jou doel in hierdie lewe, om mense se karre reg te maak? Of miskien is jy 'n suster, of 'n werker in die hospitaal, of 'n dokter. Dink jy dit is jou doel? Het jy al gewonder of dit werklik die doel is? Is dit alwaaroor die lewe gaan? Is om 'n inkomste te kry, of om mense te help? Het jy al gewonder, miskien is jy 'n boer wat kos voorsien vir hierdie land? Het jy al gewonder of dit jou doel is? Dat jy net moet plant en ploeg en oes vir jou hele lewe lank? Is dit jou doel? Kom ons praat dan die diepe vraag. Wat is God se doel vir jou? God het tog dit moontlik gestel dat ons gered kan word. Hy het vir ons verlossing in ons greep gesit, sodat ons dit kan aanvat. Hy het dit daar vir ons gestel, verlossing. So dan is die vraag, wat is God se doel vir ons? Hoekom het hy ons verlos? Dit is juis hoekom my titel vandag is, Versoen tot die bediening. Versoen tot die bediening. Kom ons kyk na ons skriflesing vir vandag. 2 Korintiërs 5 vers 18 sê, en dit alles uit God, wat ons met homself versoen het, deur Jesus Christus, en ons die bediening van die versoening gegee het. Daar begin ons al klaar ietsie sien. Ons sien, God het homself met ons versoen, en dan het hy vir ons die bediening van die versoening gegee. Nou hierso sien ons die 2 punte wat uitkom. God het ons met homself voorsien. God is die ene wat nie versoening nodig het nie, maar hy moes ons na homself toe voorsien het. Die tweede punt is, gee vir ons die bediening van versoening. Daar's die 2 punte. So kom ons kyk, hoekom benodig ons versoening is die vraag. Hoekom benodig ons versoening? Romeine 3 vers 23 gee vir ons die rede hoekom ons versoening nodig het. Almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlikheid van God. Hoekom het ons voorsiening nodig? Want ons is sondaars. Ons het Jesus nodig. Jy weet, as ons in die wet van God gaan inkyk, dan sien ons sondigheid en dit bring ons 'n nodigheid dat ons 'n verlosser nodig het. So hoekom benodig ons versoening? Want ons
almal het gesondig en dit ontbreek ons aan die heerlikheid van God. Nou wat is God se motief teenoor die sondag? Ons weet nou ons het almal gesondig, maar wat is God se motief teenoor die sondag? En Esegiel 33:11 sê vir hulle, so waar as ek leef, spreek die Here, gewis, ek het geen behaag in die dood van die goddelose nie, maar daarin dat die goddelose hom moet bekeer van sy weg en lewe. En dan sê hy, bekeer julle van julle verkeerde weë. Waarom tog wil julle sterwe, o huis van Israel? Wat is God se motief vir die sondag? God wil hê dat die sondaar hom moet bekeer, om na God toe moet draai en lewe. God se motief is liefde. God se motief is lewe. God wil hê dat die sondaars nie moet verlore gaan nie. Nie soos die mense in die wêreld dink nie. Daar's so baie Christelike gelowe in die wêreld wat glo dat God iemand is wat jou wil straf. God wil mense vir ewig in 'n poel van vuur gooi. Dink julle dit is wat God wil hê? Nee, hier in Esegiel 33:11 sê dit vir ons dat God is 'n God van liefde, 'n God wat geen behaag daarin het in die dood van die goddelose nie. Ek glo eintlik God huil as hy sien 'n goddelose gaan verlore. Kan julle sien dat God se motief is liefde en lewe? Daar vra hy aan die einde, hoekom sal julle tog wil sterwe? Draai julle van julle verkeerde weë en leef. God wil lewe hê vir ons. Nou daar is ander tekste in die Bybel wat ook gaan oor bekering en God se groot genade vir die sondaar. Spreuke 1:23 sê, wend julle tot my teregwysing, dan laat ek my gees vir julle uitstroom. Wil ek my woorde aan julle bekend maak. So wat staan daar so in Spreuke? Salomo het geskryf, wend julle tot my teregwysing. God vra vir ons vandag, wend jou asseblief na my teregwysing, en wat sal gebeur as ons na God luister? Dan laat ek my gees vir julle uitstroom. Julle weet daar is 'n ander teks wat dit ook sê. In die Nuwe Testament het Jesus gesê, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. En as julle my gebooie bewaar, in die volgende teks sê, en dan sal ek vir julle die ander trooster stuur. Julle sien, is dieselfde wat Spreuke hier sê. Wend julle tot my teregwysing en dan sal ek my gees vir julle laat uitstroom. Jesaja 55 sê, soek die Here terwyl hy nog te vind is. Roep hom aan terwyl hy naby is. Laat die goddelose sy weg verlaat en die kwaaddoener sy gedagtes en laat hy hom tot die Here bekeer. En wat dan? Dan sal hy hom barmhartig wees en tot ons God, want hy vergeef menigvuldig. Julle sien, God wil hê dat ons moet bekeer, dat ons moet wegdraai van die kwaad af, na hom toe kom en dan sal hy ons vergewe, want hy is 'n God wat menigvuldig keer vergewe. Dieselfde as wat Esegiel gesê het, julle sien. Handelinge 3:16 sê, kom dan tot inkeer en bekeer julle, sodat julle sondes uitgewis kan word en tye van verkwikking van die aangesig van die Here mag kom. Julle sien, selfs daar in Handelinge het Lukas geskryf dat ons tot inkeer moet kom, tot inkeer, sodat ons sondes vergewe kan word. Kan julle sien dat God se motief is liefde? As ons bekeer, kom daar genade. God is genadig teenoor die sondaar. Nou kom ons kyk na God se plan van verlossing. Want die eerste deel van ons skriflesing het gesê, God het homself tot ons versoen. Of het ons tot hom versoen? Johannes 3:16 gee vir ons die verlossingsplan. Want so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die
ewige lewe kan hê. Want God het sy seun nie in die wêreld gestuur om die wêreld te veroordeel nie, maar dat die wêreld deur hom gered kan word. Julle sien, daar's die plan van God. God se verlossingsplan vir ons. God het sy eniggebore seun gegee sodat ek en jy kan lewe. En as ons net glo in hom. Johannes 14:6 sê, Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Jesus is die weg tot verlossing. Jesus is die ene wat versoening gebring het. Deur Jesus kan ons tot God kom. Deur Jesus het ons die verlossing in ons greep. Nou, hoe het God ons versoen met homself? Die beste hoofstuk in die Bybel om te lees is Jesaja 53. Jesaja 53 vers 1 sê, wie het geglo wat aan ons verkondig is, en aan wie is die arm van die Here geopenbaar? Hy tog het soos 'n loot voor sy aangesig opgesprei, en soos 'n wortel uit die droë grond. Hy het geen gestalte of heerlikheid gehad, dat ons hom sou aansien nie, en geen voorkoms dat ons hom sou begeer nie. Eerstens sien ons hierso dat Jesus het nie gekom as 'n volwassene nie, maar as 'n kind. Hy het opgesprei soos 'n wortel uit droë grond. Hy het opgegroei net soos enige ander mens. En hy het geen gestalte of heerlikheid gehad nie. Jesus het nie na hierdie aarde gekom met sy goddelike heerlikheid nie, want sy met sy goddelike heerlikheid gekom het, sou almal hom miskien aangeneem het. Maar nee, hy het gekom in die menslike vorm, nederig in die vorm van 'n mens het Jesus na hierdie aarde toe gekom. En mense het hom nie begeer nie, want Israel het 'n koning verwag, 'n prins wat hulle sou verlos het van die Romeinse ryk. Maar Jesus het gekom in 'n menslike vorm. Jesaja 53:3 sê, hy was verag en deur die mense verlaat, 'n man van smarte en bekend met krankheid. Ja, soos een vir wie 'n mens sy gelaat verberg. Hy was verag en ons het hom nie geag nie. Is dit wat met Jesus gebeur het op hierdie aarde? Verseker was dit wat gebeur het. Hy was 'n man van smarte. Hy het hoeveel keer gehuil oor Jerusalem, omdat hulle hom nie wou aanvaar het as hulle Messias nie. Nogtans het hy ons krankhede op hom geneem en ons smarte. Alhoewel Israel hom verwerp het, het hy nog steeds vir hulle gesterf. Hy het nog steeds die sondes van die wêreld op sy skouers gebring. So hy het ons smarte gedra, die het hy gedra, maar ons het hom gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk is. Ek onthou net toe Jesus daar op die kruis gehang het, toe sê hulle, jy het ander gered, jy het ander uit die dood uit opgewek, hoekom kan jy jouself nie van die kruis afhaal nie? Hulle het hom verseker verag, omdat hy daar gehang het. Jesaja 53:5 maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Jesus het nie sonde gehad nie. Jesus was onskuldig, maar tog het hy vir my en vir jou gesterf. Wat 'n mens op aarde sal tog sterf vir iemand wat skuldig is? Miskien sal jy nog sterf vir iemand wat onskuldig is, maar Jesus het vir my en vir jou gesterf en ons is skuldig. Dink net aan daardie groot opoffering dat Jesus moes sterf vir skuldige mense. Die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Jesus het versoening gebring. Dis hoe God vir ons versoening gebring het deur Jesus. Hy het gelei vir ons. Vers 6 sê, ons almal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen in sy eie pad geloop, maar die Here het die ongeregtigheid van ons almal op hom laat neerdal.
Dis hoe God versoening gemaak het deur Jesus. In die Bible commentary bladsy 1147 sê, it was not alone by dying on the cross that Christ accomplished his work of saving men. The ignominy and suffering and humiliation was a part of his mission. He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. This penalty Christ bore for the sins of the transgressor. He has borne the punishment for every man, and for this reason he can ransom every soul, however fallen his condition, if he will accept the law of God as his standard of righteousness. Julle sien, Jesus het dit moontlik gemaak vir almal. Daar's geen sonde te groot vir Jesus nie. Hy het dit in ons almal se ryk geplaas sodat ons die verlossing kan aanvaar. Hy het dit moontlik gemaak vir ons. In Desire of Ages, bladsy 25 sê, Christ was treated as we deserve, that we might be treated as he deserved. He was condemned for our sin, in which he had no share, that we might be justified by his righteousness, in which we had no share. He suffered the death which was ours, that we might receive the life which was his. With his stripes we are healed. Kan julle sien, Jesus het ons dood gesterf, sodat ons sy lewe kan kry. Sodat ons sy geregtigheid kan kry, waarin ons geen deel het nie. Net soos hy gesterf het vir ons sondes, waarin hy geen deel het nie. Paulus het geskryf, Romeine 6:23, van die loon van die sonde is die dood. Maar, ek wil omtrent sê, maar op die einde van die tonnel is daar lig. Maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. Net soos Jesus gesê het, ek is die weg, die lewe en die waarheid. Slegs deur Jesus kan ons hierdie verlossing vind. So alhoewel die loon van die sonde die dood is, die lig aan die einde van die tonnel is Jesus Christus wat vir ons gesterf het. Die bediening van versoening. Nou ons het nou gesien, wat het Jesus gedoen om ons te versoen? Die eerste deel het gesê, God het ons met homself versoen. En dan die tweede punt is dan, wat moet ons doen? Wat wil God van ons hê? Wil hy hê ons moet ook aan die kruis hang? Nee. Wil hy hê ons moet ly? Nee. Wat het God dan van ons gevra? Kom ons lees verder in 2 Korintiërs 5 vers 18 sê, en ons die bediening van die versoening gegee. Sien, nadat God ons met hom versoen het, gee hy ons die bediening van versoening, sodat ons vir ander mense kan gaan vertel van die verlossing in Jesus Christus, van die versoening wat daar gemaak was vir ons. Hy gee vir ons die boodskap en ons moet die boodskap uitdra, net soos in 2 Korintiërs 5 vers 19. Naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle hul misdade nie toe te reken nie. En toe wat doen hy toe? En die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Jy sien, dit is die doel wat God vir ons het. Hy het ons nie versoen om net te werk vir inkomste nie. Hy het ons nie net versoen om ons eie besighede te hardloop nie. Hy het ons nie versoen net om in die hospitale te gaan werk en mense te help nie. Hy het ons versoen en vir ons die woord van die versoening aan ons toevertrou, sodat ons ander kan vertel van die versoening wat daar is in Jesus. Ons moet die wêreld die ewige evangelie gaan verkondig. Tyd is nou ryp, mense. Die tyd is ryp. God roep ons om hierdie
versoeningsboodskap uit te dra, hierdie woord wat hy aan ons toevertrou het, uit te dra na die wêreld toe. Ons is nie versoen om kerksitters te word nie. Ons is nie versoen om die banke warm te sit nie. Dis nie wat dit is om 'n Christen te wees nie. Dis nie wat Jesus bedoel het toe hy gesê het, volg my nie. Hy wil nie hê ons moet net daar in die kerkbanke sit nie. Hy wil nie hê dat ons moet kerk speel nie. Die probleem in ons kerk se groei is omdat ons besig is om kerk te speel. Om net daar in die banke te sit, om net op Sabbat daar in die kerk te kom sit, is nie die oplossing nie. Dis nie die ding wat hy aan ons toevertrou nie. Hy het ons aan die woord van die versoening toevertrou. Hy wil hê ons moet die bediening van die versoening gaan uitdra. Ons moet die mense vertel van die verlossingsplan. So wat is Jesus se doel vir jou? In Matteus 24:14 sê dit, en hierdie evangelie van die koninkryk sal verkondig word in die hele wêreld tot 'n getuienis vir al die nasies, en dan sal die einde kom. Die boodskap moet uitgedra word en die einde is nou. Ons leef in die tyd van die einde. Dis nou die tyd om die boodskap uit te dra soos nooit tevore nie. Ek sien dit nou op Facebook en op YouTube hoe baie preke is daar nou oor die eindtyd. Mense wonder oor die eindtyd en wat se tyd. Dit is die regte tyd om dit te doen. Ek is so dankbaar dat so baie hard werk om die boodskap daar buite te kry. Markus 16:15 sê, en hy het vir hulle gesê, dis nou Jesus sê vir hulle, vir sy disippels en ook aan ons, gaan die hele wêreld in en verkondig die evangelies aan die ganse mensdom. Die tyd is nou, die boodskap moet uitgaan. Kom ons verkondig die boodskap. Dit is die doel wat God vir ons het. Kom ons kyk 'n bietjie na Paulus, hoe kom God vir Paulus versoen het. Die versoening het na Paulus toe gekom ook. Kom ons kyk wie's Paulus. En toe hulle dit hoor, dit was nou met Stefanus se laaste preek gewees, toe hy vir Jerusalem preek en toe hy vir die Israel vir die Jode nog die laaste preek gegee het. En dit sê daarso, en toe hulle dit hoor, toe hulle hierdie preek van Stefanus hoor, was hulle woedend in hulle harte en het teen hom op die tande geknars. Maar hy was vol van die Heilige Gees en het die oë na die hemel gehou en die heerlikheid van God gesien en Jesus wat staan aan die regterhand van God. En hy het gesê, kyk, ek sien die hemele geopen en die seun van die mens aan die regterhand van God staan. Maar wat het die menigte toe gedoen? Maar hulle het met 'n groot stem geskreeu en hulle ore toegestop. Dit was die dag toe die Jode die evangelie finaal verwerp het. Kyk daar, hulle stop tot hulle ore toe. En hulle het hom buite kan die stad gewerp en hom gestenig. En die getuies het hulle klere neergelê by die voete van 'n jong man met die naam van Saulus. Saulus het daar in die agtergrond gesit terwyl Stefanus gestenig was. Saulus wat later toe Paulus sou word. Daar sien ons vir Paulus sit in die agtergrond of Saulus toe hy nog Saulus was en hy het toegekyk hoe hulle Stefanus stenig. So wie was Paulus? In Handelinge 8:1 sê, en Saulus het ook sy vermoording, dis nou die vermoording van Stefanus, goedgekeur. Saulus was een van die wat die steniging van Stefanus goedgekeur het. En daar in die tyd het 'n groot vervolging teen die gemeente in Jerusalem ontstaan. En almal is verstrooi oor die streke van Judea en Samaria, behalwe die apostels. So ons sien dat Paulus het sy goedkeuring gegee vir die dood van Stefanus. In Handelinge 9:1 lees ons ook van wie Paulus is. Maar Saulus, wat nog dreigings en moord geblaas het teen die disippels van die Here, het na die hoëpriester gegaan
en van hom briewe gevra aan die sinagoges in Damaskus, sodat as hy mense sou vind wat van die weg was, dis nou die Christene, manne sowel as vroue, hy hulle geboeid na Jerusalem kon bring. Sien, Paulus was deel van die Sanhedrin gewees. Hy was deel van die binnekring van die Jode gewees. Hy was een van die Jode gewees want ons het gesien hy gaan na die sinagoge toe en hy het briewe gaan vra sodat hy hierdie mense kan vervolg. So eerstens sien ons Paulus was 'n vervolger gewees. Tweedens sien ons wat hy deel was van die Sanhedrin. Dit beteken van die binnekring van die Jode gewees. Filippense 3 vers 5 sê dat hy 'n fariseer was. Paulus was 'n fariseer gewees. Nou Saulus se versoening het hier plaasgevind in Handelinge 9 vers 4. En hy val op die grond. Hierso onthou ons Saulus was op pad na Damaskus toe om nog die mense te gaan vervolg daar en op sy pad na Damaskus toe verskyn Jesus aan hom. En hy val op die grond en hoor 'n stem vir hom sê: Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Saul vra toe, maar Saul het toe gevra, wie is u? En hy het gesê, ek is Jesus wie jy vervolg. En toe het Jesus hom na Ananias toe gestuur. En ek kon net dink, hoe moes Ananias gevoel het? Hy het geweet van hierdie Paulus wat so goed die mense vervolg, hoe dat hy so 'n goeie vervolger is. Of hoe noem mense dit? 'n Slegte vervolger. Ek weet nie of dit goed of sleg moes noem nie. Maar Paulus, of wat nog toe Saulus was, het gedink hy doen God 'n diens om van hierdie Christene ontslae te raak. En Ananias het dit geweet. En hy was bang geweest oor hierdie Saulus wat nou na hom toe moes kom. Maar die Here sê vir hom, gaan, want hy is vir my 'n uitverkore werktuig om my naam te dra voor die nasies en die konings en die kinders van Israel. Julle sien, Saulus was versoen om Paulus te word, sodat hy die evangelie kon uitdra. Hy is versoen en die bediening van die versoening gegee. Kan julle die doel sien wat God gehad het met Paulus? God het hom versoen en aan hom die woord van die versoening aan hom toevertrou om dit uit te dra aan al die nasies en aan die hele wêreld. Nou Paulus was die woord van versoening gegee, soos ek gesê het. Paulus het toe uitgegaan en het die werk gaan doen. Paulus skryf toe 14 boeke in die Nuwe Testament, of 14 van sy briewe is opgeskryf in die Nuwe Testament, in die Bybel. Paulus het 3 sendingsreise aangepak om die evangelie te verkondig. Paulus besoek meer as 59 stede. Daar's 59 stede wat opgeskryf is wat Paulus besoek het. Wat 'n groot werk vir 'n man wat 'n vyand van God was. Sien, as God ons versoen hy ons met 'n doel, met die doel sodat ons ook deel kan wees van die versoeningsboodskap, sodat ons hierdie versoeningsboodskap kan uitdra, sodat ons mense kan vertel wie Jesus is. Paulus het sy hele lewe lank vertel van daardie dag toe hy Jesus ontmoet het op die Damaskuspad. Versoen vir 'n doel van bediening. Versoen tot die bediening. Hierso sien ons ook toe Jesus die disippels geroep het. In Matteus 4:18 sê, en terwyl Jesus langs die see van Galilea loop, sien hy 2 broers, Simon wat genoem word Petrus en Andreas sy broer, besig om 'n net in die see uit te gooi, want hulle was vissers gewees. Matteus 4:19, en hy sê vir hulle, kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak. Sien, Jesus gee vir hulle versoening en hy sê, volg my en ek sal julle instrumente maak wat die versoeningsboodskap sal uitdra.
Julle gaan nie meer visse vang nie, maar mense. En hulle het dadelik die nette laat staan en hom gevolg. As Jesus jou vandag versoen en die versoeningsboodskap aan jou toe vertrou, sal jy ook alles net so los en dadelik gaan. Sal jy dadelik die boodskap begin uitdra. En toe het hy daarvandaan verder gegaan. Sien hy 2 ander broers, Jakobus, die seun van Zebedeus, en Johannes sy broer, in die skei saam met hulle vader Zebedeus, besig om hulle nette heel te maak, en hy het hulle geroep. En hulle het dadelik die skei en hulle vader verlaat en hom gevolg. Het Jesus perfekte predikers geroep? Het Jesus mense geroep wat klaar gekwalifiseerd was? Nee, hy het vissers geroep. Hy het vissers geroep want hy het geweet hulle is gewillig. En hulle, soos ons kon sien ook, hulle het dadelik gevolg. Ek dink net aan Jakobus en Johannes. Hulle is glad nie die perfekte karakter om die boodskap uit te draai nie. Hulle was eintlik genoem die seuns van die donder, robbe manne gewees. Ek onthou toe die Samaritane Jesus nie wou aanneem nie, toe sit juis hierdie 2 robbe manne wat vir Jesus sê, hoor hierso, hoekom vra jy nie dat daar vuur uit die hemel neerdal, dat die Samaritane verwoes word nie? Robbe manne, maar tog het hulle toe goeie disippels geword. Jy sien, God kwalifiseer jou vir die werk. Jy hoef nie gekwalifiseer te wees nie. Nou, Matteus 4 vers 19 het sê, kom agter my aan en ek sal julle vissers van mense maak. Ons moet nou nie meer ons visstokkies in die see ingooi nie, ons moet dit in die wêreld ingooi, om hierdie versoeningsbediening ten volle te gaan laat te gebruik. Ons moet die woord van versoening wat aan ons toevertrou is uitdra in die wêreld. Ons moet dit aan die hoekie sit en daar in die wêreld ingooi. Ons moet nou siele vang, nie meer visse nie. In Lukas 5:27, en na hierdie dinge het hy uitgegaan en 'n tollenaar met die naam van Levi by die tolhuis sien sit en vir hom gesê, volg my. Hy het tot sondaars geroep en tollenaars, en hoe sê hulle in Engels, dit was 'n tax collector. Hy het vir SARS gewerk. En hy het Jesus gevolg. En wie was Levi? Levi se ander naam is Matteus. Dink net daaraan, 'n tollenaar het die boek Matteus geskryf in die Bybel. Matteus het die evangelie volgens Matteus geskryf. Wonderlik hoe God mense roep. Alhoewel hulle roeping in die tollenaars besigheid was, het God hom toegerus om selfs die evangelie volgens Matteus te skryf. 'n Tollenaar en sondaar het Jesus geroep. Jesus het Levi of Matteus versoen en aan hom toevertrou die woord van versoening, jy sien. Dis die doel van God vir elke gelowige. In Jeremia 1 vers 5 tot 7 sien ons die roeping van Jeremia. Voordat ek jou in jou moeder skoot gevorm het, het ek jou geken. En voordat jy uit die liggaam voortgekom het, het ek jou geheilig. Ek het jou tot 'n profeet vir 'n nasie gemaak. Toe het ek gesê, dis nou Jeremia, ag Here, voorwaar ek kan nie praat nie, want ek is jonk. Maar die Here het vir my gesê, moenie sê ek is jonk nie, want na wie ek jou ook al sal stuur, moet jy gaan. En wat ek jou ook al beveel, moet jy spreek. Ons kan nie sê, Here, maar ek is nog te jonk nie. Ek kan nie sê, Here, maar ek is te oud nie. As God ons roep, moet ons gaan. As hy vir ons die
versoeningsbediening gee, moet ons dit gebruik. As hy ons die woord van versoening gee, moet ons dit uitdra. Dit is God se doel vir ons. God het jou versoen tot die bediening. God het jou persoonlik geroep tot die versoeningsbediening. God wil hê alle Christene moet deel wees van hierdie versoeningsbediening. Hy het aan ons die woord van versoening toevertrou om dit uit te dra. Ons moenie net kerksitters word nie. Ons moenie kerkspelers word nie, maar ons moet 'n werkende kerk wees. 'n Kerk wat deel is van hierdie versoeningsboodskap. Mense moet na ons kyk en sê, daai is die mense wat die versoeningsboodskap het. Jy is versoen om die woord van die versoening te versprei. Naamlik dat God in Christus die wêreld met homself versoen het, deur hulle hom misdade nie toe te reken nie, en die woord van die versoening aan ons toe te vertrou. Daardie ons kan jy jou naam daar sit. Hy het die versoeningsboodskap aan Herman gegee. Hy het die versoeningsboodskap aan jou toe vertrou. God roep nie die gekwalifiseerde nie, maar hy kwalifiseer die geroepe. En as jy die verlossing voel, as jy die verlossing het, as jy voel jy is verlos en jy weet jy het verlossing in Jesus Christus, dan is jy geroep tot die bediening in die kapasiteit wat hy jou toegelaat het. Of jy nou 'n mechanic is wat karre regmaak, tog het jy kontak met jou customers, tog het jy kontak met jou kliënte en jy het 'n kapasiteit aan wie jy hierdie boodskap kan uitdra. Jy het tog mense om jou aan wie jy hierdie boodskap kan uitdra. Jy hoef nie te preek nie. Dit kan dalk net wees om 'n boekie te gee. Dit kan dalk net wees om 'n DVD te gee. Dit kan dalk net 'n kort sinnetjie wees wat iemand die boodskap gee. Dit maak nie saak of jy 'n suster in die hospitaal is nie. Dink net vir hoeveel mense in die hospitaal kan jy iets gee om te lees. Iets gee om na te luister. Vir hulle net te bid. Selfs as jy 'n boer is, kom jy tog in kontak met mense. In ons kapasiteit het ons tog die geleentheid om hierdie versoeningsboodskap uit te dra. Het jy die roeping al aanvaar? Sien, Jesus het nie Christene geroep nie, maar hy het disippels gemaak. En disippels maak nog disippels. As ons gered is, moet ons deel wees in die versoeningsboodskap om ander ook tot redding te bring. God wil jou gebruik as 'n instrument om ander aan te raak met hierdie versoeningsboodskap. Leef jy God se doel uit in hierdie lewe, dan vra hy vir jou, gaan en verkondig. Is jy versoen? Gaan en verkondig. Aanvaar jy Jesus in jou lewe, dan gaan en verkondig hierdie boodskap. Jesus staan by jou hartseer vandag. Kyk, ek staan by die deur en ek klop. As iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou. Jesus klop aan jou hartseer. Hy klop aan hierdie eindtyd kerk se deur om nie meer kerk te speel nie, maar gaan en verkondig die boodskap. Hy klop aan jou deur. Hy gee vir jou versoening, sodat jy ook toevertrou kan word met hierdie versoeningsboodskap. Ons moet nie soos die eindtyd kerk sê, ek is ryk en het verryk geword nie. Maar wat doen ons met dit? Wat doen ons met hierdie verryking van waarheid? Gaan en dra hierdie boodskap in. God roep elkeen van julle vandag. Gaan in die kapasiteit wat jy het, in die geleenthede wat jy het.
op WhatsApp, op Facebook, Twitter, Instagram, op al hierdie platforms kan ons 'n woord van waarheid plaas. Ons kan die saad saai. Voel jy vandag die roeping, die ware roeping? Ek praat nie nou net van jou werk wat jy doen nie. Of jy nou 'n suster in die hospitaal is, 'n dokter wat mense help, 'n mechanic wat aan karre werk, of in 'n fabriek werk nie, of jy 'n operateur is, of 'n boer is nie. Kan jy sien dat God 'n groter doel het hoekom hy jou versoen het? Dus 2 Korintiërs 5 vers 18 en 19 sê, God het ons versoen en ons die bediening van versoening gegee. Wil jy daardie bediening van versoening aanvaar vandag? Wil jy die oproep vandag aanvaar? Kom ons bid saam. Dankie o Here dat U ons versoen het en dat U ons die bediening van die versoening gegee het. Dankie Here dat U my wil gebruik. Dankie Here dat U die luisteraar wat vandag luister wil gebruik om hierdie bediening van versoening te aanvaar. Heer, U het hierdie woord van versoening aan ons toevertrou. Heer, mag die luisteraar wat hier luister, daardie versoeningsboodskap uitdra, getrou o Here. Ons kan nie sê ons is Christene, maar ons doen nie die werk nie. Jesus het nooit Christene geroep om banke warm te sit nie, maar Jesus het Christene geroep om nog Christene te gaan maak. Disippels, maak tog nog disippels. Toe Jesus daardie disippels geroep het en gesê het, volg my en ek sal julle vissers van mense maak, het hulle hom dadelik gevolg. Here, ek bid dat U in elkeen se hart vandag sal werk. Dat hulle roeping van versoening sal aanvaar, dat hulle hierdie oproep sal aanvaar om in hulle eie kapasiteit mense te bereik met die waarheid. Dankie Here dat U 'n doel het vir ons, 'n doel in Christus, 'n doel om mense na U koninkryk toe te roep. Here, ons staan in die voete van Johannes die Doper, wat die weg vir U tweede koms reguit maak. Heer, soos Johannes die Doper die weg reguit gemaak het vir Jesus se eerste koms, staan ons in daardie bediening om die pad gelyk te maak vir U tweede koms. Heer, gebruik elkeen hier. Elkeen wat vandag in sy hart vir U sê, hier is ek, stuur my. Heer, ek bid vir U seëninge in hierdie week wat voorlê. Heer, mag ons hierdie boodskap oordink en ons doel kan uitleef. Dis my gebed in Jesus naam. Amen. Dankie julle dat julle ingeskakel het vir die erediens. Mag julle 'n geseënde week hê. Amen.